Hallo julle, ek hoop dit gaan goed daar. Hoor hierso, hoor nou gou-gou mooi. Ek wil graag met julle deel rondom Revivalife Dance Fitness. Ek gaan dit nou in Afrikaans deel, want Afrikaans is my taal en ek voel nie altyd gemaklik om nou Engels te praat nie. Maar soos wat ek gelei word, sal ek dit later in Engels doen. Maar weet jy wat nê? Ons is hier in Mooinooi. Jy ry letterlik verby die dorp. Soos dis hier niks tussen niks en nêrens. Ek het nie eens geweet die dorp bestaan nie. Maar hierso in Mooinooi het ek nou opgeëindig. Lang storie. En ek wil net met julle deel wat het God begin? Want dis amazing. Dis heeltemal iets nuuts. Dit is amazing wat gebeur. Dis awesome wat God doen en ek glo hy wil elke persoon bereik. So basies wat ons doen is Revivalife Dance Fitness. Dis soos aerobics, toning, die musiek wat jy oor jouself sing, op die musiek wat jy op dans is net vir my so amazing, want net toe ek begin het, ek het met Zumba begin. Sou dit nooit gedoen het nie, regtig, ek sou nie. En my ma het my genooi. So sy het my genooi en ek het gekom, want ek is nog altyd baie lief vir dans, maar daar was 'n tyd wat God my moes snoei en dit nie in my lewe was nie, want ja, as jy dans, as jy sing, moet alles tot eer van God gedoen word. So ek moes 'n bietjie deur 'n reinigingsproses gaan, heiligmakingsproses van al die eer kom die Here toe, geen eer kom my toe nie. Na tyd toe sê sy vir my, ek moet asseblief die klas oorneem in Mooinooi, want sy ry elke dag van Rustenburg af en dit is bietjie swaar op brandstof. Julle, dit was vir my, ek moet nou hier op die Rooi See loop, nou moet ek hier voor mense dans en 'n klas aanbied en ek weet nie wat om te doen nie. En ek het dit soos uitgestel, soos wat ek nogals goed is mee deesdae. Ek stel goed uit, ek wag eers, ek wil eers baie mooi hoor voordat ek iets doen by die Here Jesus, want ek wil nie net goed doen en dink is my gedagtes. So toe sê ek soos, ek weet nie, ek wag maar eers. Dit moet vloei, dit moet uitwerk, ek's jammer. En wragtig, die omstandighede werk uit. Julle, ek word betaal vir die kursus, kry 'n borg sonder dat ek gevra het. Ek gaan nou 'n instruktrise word vir hierdie Zumba. En ek doen dit toe en die 1 Augustus 2 jaar terug begin my klas, my eerste klas. Doen dit toe, daar's ek alleen vir daai klas, om maar die senuwees hardloop deur die are. Julle, en van daar af, nê, nee, het God amazing dinge.